En dan oor na jou, Harry. Baie dankie. Okay, dankie, dankie, Kobus. Alright, het julle nou daai ding op, kan julle nou sien wat hierso op Ja. my skerm is, daai Restoration of 1926 Model T bakkie. Dis hy. Okay, nou die hele ding het nou begin toe Hawie nou 'n advertensie gesien het op WhatsApp van die 1926 bakkie en hy toe nou eers met my kom praat vooroor of ek hom nie wil hê nie, sê ek nee, help. Ek het nou 'n bietjie te veel met Model T's te doen. Maar hy het toe nou belang gestel en ons het toe nou in sy bakkie gespring een Saterdagoggend en toe ry ons Middelburg toe waar hy die ding gesien het. En ons het hom so 'n bietjie deur gekyk en toe ons nou terugkom het ek so 'n bietjie paar berekenings gemaak oor wat dit dalk gaan kos om die bakkie nou te restoreer as hy hom nou sou koop, want jy weet jy wou daarom nou so gekyk het dat as hy nou klaar is, dat hy daarom nou dit minder gaan kos as ene wat nou klaar gerestoreer is en jy sou die ding wil verkoop en jy dalk daarom jou geld terugkry at worst en dan at best kan jy dalk nog 'n bietjie van 'n wins op maak, jy sien. Anyway, lang storie kort, Hawie het besluit hy gaan die bakkie koop en ongelukkig kon ek nie saam met hom gaan, ek weet nie meer wat die rede was nie want dit is al nou 2 of 3 jaar terug. Toe hy nou maar alleen Middelburg toe gery en in die bakkie teruggebring op sy sleepwa. En dis nou waar die storie gaan begin. Nou sal ek vir ek soek net my muis daarse. OK, dan nou indeks. Nou kyk ek het nou baie hulp gehad om hierdie program te maak want ek is maar 'n bietjie van 'n Bobbejaan at the best of times en sukkel goed sukkel as dit nog erger. Maar anyway, ons het nou so indeks gemaak. 'n Ou hier op die estate waar ek baie my gehelp, maar vanaand het ek natuurlik die My kleinseun se girlfriend is hier om my te help. Want sy is nou 'n foondie op hierdie goeters en nou voel ek sommer baie geëerd. Maar anyway, dis nou die indeks hoe die ding nou gaan werk. En ons gaan nou begin daar by arrival. En dan oeps, sorry. As ek daar is. Dis nou toe Hawie hier aangekom het en vry met daai bakkie. Dis nou presies hoe hy gelyk het soos jy nou kan sien. Hy het nie tyres opgehad of wiele nie. En hy het ook nie 'n hy het so lap oor die dak gehad, jy sien net nou sien maar anyway het hom daar lekker vasgemaak en afgelaai en toe dis nou hoe hy gelyk het nou, dit is nou soop van toe hy nou in die workshop gesit het, toe hy nou sommer daar vir jou klaar 'n bietjie van 'n dakkie opgesit net om te sien hoe lyk hy. En nou ja, jy weet fotos maak altyd 'n ding mooier lyk as wat hy is. So don't be confused. Nou hierso Hawie was nou so lus geweest om die ding nou mooier te laat lyk dat hy sommer sulke ander tyres voor die wiele gesit om hom nou te disguise, jy sien. Maar dis nou maar hoe hy gelyk het. Die bonnet was een van die probleme geweest wat hulle sommer uit galvanized sheeting gemaak het, hierdie ding 0,9 mm galvanized sheeting. Dit het hom nou dadelik gepla en dan was nie my stoel. Sorry. En net om die deel nou gelyk het. En eerste impressions nou, daar het hy hom nou afgelaai, jy sien. Nou kan jy sien hoe lyk die ding sonder die wiele. Hy lyk nogal snaaks, hy het nie ligte op nie en sy engine was ook nie ingewees nie. Nou die man het nogal 'n netjie sy job gedoen van die bonnet, maar ja, nee, nou moet ek weer terug gaan. Wag 'n bietjie, sorry, terug is hierso net. Maar dit was dun en flimsy en dit sou nie gewerk het nie. Ek kon dadelik agterkom Hawie is nie baie gelukkig daaroor. OK, so toe het hy nou, toe ek nou bietjie gaan kyk die bak, die houtbak het hulle ook die vorige ouens wat hom gerestoreer het, die houtbak gemaak. Glad nie 'n slegte job gedoen nie, maar hierso het hulle hom nou nie baie mooi afgewerk nie. Dit het my gepla en jy sien nou later sien in die jy weet die hele ding lyk nou moet nie vir my baie professioneel nie. Later dan sal jy sien wat ons gedoen het daarso met die hulp van Philip Rosser. Hier het hulle nou al reeds sitplekke en goed gemaak, maar hier is nie 'n baie lekker hout gewees nie. En hulle het soek 'n snaakse goed hier onder gesit wat nou heeltemal glad nie reg was nie. Maar in elk geval ons het dit nou gevat as 'n tuin en toe het ons nou aangegaan. Hawie, ek sê toe Hawie, hy sê toe vir my ek moet hom nou help met die restaurasie. Ek sê nie mos reg so, maar hy moet nou die begin stripping wat hy doen en hy moet die goed dan bietjie skoon maak voor hy hulle nou na my toe bring. In die tussentyd
het ek toe nou met die engine begin, maar dis nou Hawie begin strip met hierso. Daar kan jy nou sien, hy die chassis al eerstens afgehaal, die bakkie jylle nou al, die deel jylle nou al gesien, en dan, soos hy nou al verder gegaan het, haal hy die bak nou daar achter, en die modderskerms en alles af, en die voorste goeders, alles af, en dit is by die achterwiel nou, jy weet, die ouds het nou gesê, hulle het nou redelijk restauratie aan die voertuig gedoen gehad, maar, as ek nou so rondkyk na alles hier so, en die foto flatter eintlik wat hulle gedoen het daar so, dan denk ek nie, dat hulle nou rechtig baie hard gewerk, om hom mooi te restaureer. Nou, toe gaan ons nou dit, die engine soos ek sê, was nou uitgewees. Dit is nou maar een foto wat ons gevat het van hom, wat daar op een stand gestaan het, en daar is nog ene wat hierna gaan volg. Daar kan jy nou sien, nou, hier het hulle nou, jy weet die ding so bietjie half en half aan mekaar gesit. En daarie is nou waar die coilbox, dit is een soort van een deel van die coilbox gewees wat daar was. Maar verder het het nou heel grand gelyk. Maar nou ja, dit is ook nou maar waar het geëindig het. En ek het vir Hawie die tyd gesê in Middelburg, jy weet, as ek die ding moet restaureer, dan gaat hy maar nou net moet saam met my vastbyt. Want ek gaan nou nie aanvaard dat wat daai ons gedoen het reg was nie, ek wil graag alles weer uit mekaar maak en van vooraf begin, en seker maak dat alles reg is, want ek meen, jy weet, dit is nou een groot project, en ek wil dan nou nie later aan een major probleem optel nie. Klein probleempies, soos jylle wat Marotties het weet, sal jylle altyd hee, want hy hou jy moest nou nederig hierdie ding, jy weet, wat Arthur Doornag altyd sê, en so, daar sal altyd maar een klein dingetje wees wat jou plan, maar jy wil nie een major ding nie, as gevolg van iets wat nie reg gedoen is nie. En so het ek bijvoorbeeld toe kom uit mekaar gemaakt en die engine achtergekom, dat hulle die vergeet om die splitpins in die Big Ends castle nuts te sit, nou jy weet, ek wil nie, jylle hoef nie eens te dink, maar ek hoef nie jylle te sê wat daar kon gebeur het nie. Kom, is daar so wat, nou gaat ons die volgende ente. Nou, Hawie het een spaar engine bygekry, en hierdie foto is nou geneem van die spaar engine, hier so waar die magnete en goeders is, want die manne, die eerste engine, het hulle gemaakt asof hy met die distributor gaan werk. So hy het glad nie magnete ingehaad nie, en niks van die, jy weet al hierdie contraptions, hierdie goederkies en die magnete en die magnete en hierdie coils en goeders, daar was niks gewees. En ek het toen nou hierdie deel het ek uitgehaal uit die oude engine. En om bykie gerestaureer, en ek het toen vir Hawie gesê, dit is baie beter as jy die magneto insit, want jy het baie meer kracht in jou kar as wat jy met die distributor werk, en dit is in algegaan nie oorspronkelijk gewees. Ok, so nou het ons toen nou gegaan, dit is nou nadat ek die ding nou mooi skoon gemaakt het, en dis nou maar, jylle weet mis nou maar hoe lyk hierdie goeders as jy met hulle moet rondtorp. Toe het ek om nou, daar het ek nou begin. Ek het die hele ding uit mekaar gemaakt. Alles kon gemaakt, ek het natuurlijk die hele coil oorgebouw. Met al die coils en ek het by Arthur Doornag, gelukkig van die coils was, wat nou daar eens in gekom het, was nie lekker gewees nie. En daar die koperdraaikie wat jy nou die coils mee maak, van hulle was nou te kort en alle hulle sitte snaakse goed, en toe het ek dit nou maar alles uit die ander coil, ander magneto plaat uitgehaal en hierdie in ingebouw, en soos jy kan sien nou hierso, is nou maar hoe dit nou eers klaar opgebouw is, en dan is nou die finale product, want is nou al die hierdie wit coils, jylle weet nou hoe hulle opgekonnect moet word in een positief, een negatief en so al die pad om, en dan word hy daarna natuurlijk, het ek om nou met een liquid epoxy toegemaak, ek het om nou eerst geverf, soos jylle kan sien op die vorige foto, en dan het ek om met een liquid epoxy toegemaak om alles nou te seal, om die olie van hom af te hou, want dis eindelijk maar die ding wat hierdie materiaal aan die einde van die dag opvreet. Hierdie is een glas cloth type, soos een masking type, wat hittebestand is, en jy koop hom daar by 3M, hy is hels duur, maar hy werk, hy doen die job.
Terloops, as jylle my wil stop om enige iets te vragen, dan sê net Harry stop en dan sal ons bietjie daar stilstaan, laat jylle die vraag kan vragen wat jylle wil vragen. As jylle nog allemaal saam met my. Thanks. Yes, dank je, Harry. Ja, oké, okay, Kobus, waar uit, dan gaat ons aan. Oké, okay, nou hierdie is nou die... Boom. Die, sorry, wil iemand iets sê? Nee, my kraag is af. Wow, glorie, halleluja. ons gaan maar aan. Ek hoor jou nog. Oké, okay, right. Oké, okay, hier is die generator wat afgekom het, en die stator wat Hawie afgehaal, jy kan maar sien, hier so dinge nie lekker gelyk nie, maar nie een van die twee goed het gewerk nie. Ek het hulle toe nou herbou, en hulle nou aan die gang gekry, en die probleem wat ek toe opgetel het met die generator, is dat hierdie wiel, hierdie gear, hy hardloop ons nou op die camshaft gear, en die camshaft gear op hierdie kar is een aluminium gear, en hy maak een helse lawaai. Toe het ek nou maar vir Hawie gesê, jy weet met die kar, jy kan hulle maar met een gewone charger laai, ek doen het en ek weet, hele paar ander ons doen het ook, dan haal jy maar die generator disconnect, want jy kan hem aanhou, maar jy het die gekletter al die tyd, so die generator is daar, hy lyk so, hy is gewire en alles, maar hy draai nie, net om dinge bietjie stiller te loop. Die stator het ek mooi recht gekry, hy loop baie mooi, en so die twee goeders is nou in en hulle doen hulle job, maar hier, ek weet nie eintlik, ek het al probeer uitwerk, dis nou die inlet manifold, en die kabelreiter, ek weet nie hoe draai ek die ding nie, maar in elk geval, waarvoor hulle die draden daar aangesit is, sal ek nou nie weet nie, seker maar net om hom vast te, maar in elk geval, die kabelreiter was in een redelike goeie toestand, net goed skoon gemaakt, maar toe ek nou later met die kar begin te rij, dan rij ek so eend met hom, en dan begin hy so te mik en slik, en ek kon nie uit, want ek het die kabel uit mekaar gemaakt, en alles mooi skoon gemaakt, teruggesit, maar ek het nooit hierdie pijpie afgehaal, want ek net, ek blaas daar, die wind gaan deur, die petrol gaan deur, en toe einde en ten laaste, toe besluit ek een dag, maar ek gaat nou die dingetje afhaal, en toe ek om uitskroef, die ding, toe sien ek daar binnenkant, bokant wat noem jy nou die ding, needle and seed, het daar een of ander by een nest gemaakt, en as die petrol nou deurkom, in die begin loop hy lekker, hy hou die kaap vol, maar later dan begin hy opswel, en dan krij hy nie genoeg petrol nie, toe het nou die ding uitgesmuit het, van toe was die probleem opgelos, maar dit wees jy nou hoe snaaks dinge kan wees met een moral tea. Right, dis maar die koels het ek uitgehaal het, ek het hulle allemaal, hulle was kamersdag reg gewees, maar ek het hulle van Arthur gestuur in Pongola, hier door Arthur is met ons backup man. Harry, excuse, kan ek net in die rede vraag oor die vergasser? Praat maar. Die vergasser het een paar kanaakies binnenkant ook. Ja, ja. Ek weet nie of jy die goeders ooit, dis altijd belangrijk om die goeders, hy het een prop in basis, hy het een koperplank in. Ja. Hy moet uitboor, en dan met drade skoon maak, want baie kere gaan sit daar residue van die brandstof en seker goed is daar aan, het jy ooit daarna ook gekyk, want dit is ook een nummer, jy weet nie waar die moeilikheid is nie, dan sit baie kere die kanaapjes binnen in die vergassing. Op my eie kar, het ek die probleem gehad, en toe het Philip Koeske van my die foto's gestuur, wat hy gehad het van, dit lyk soos pipe cleaners, wat in al die verskillende gaten ingang. Ja. En hierdie ene van Samuel was heeltemal skoon gewees, jy weet, so ek weet nie, het lyk my hulle het aan hom gewerk gehad, maar daai ding het hulle gemis, en vir my was dit nou ook een vreemde ding, want ek het nooit gedink dat daar een probleem sal wees nie. Maar hy loop baie goed, hy staart makkelijk en hy trek vreselik goed die bakkie, so ek kon nie verder fout vind met die kabel. Ja. Ok, Philip, dankie vir daai ene. Ok, hierdie coils het ek toen nou vir Arthur Duvenaar gestuur in Pongola. En Arthur het mis nou een van die machine ingevoer van Amerika, wat jy die coil kan opsit en elke dingetjie, al die resistors en whatever daar binnenkant is, te check. En hy het nogal jolly baie werk vir my gedoen op hierdie coils, want hulle was rechtig in een slechte toestand gewees. En hy het hulle toen of my mooi recht gemaakt en later teruggestuur, en ek moet sê, toe ek hulle nou in die kar gesit het,
toe die kar nou klaar gerestaureer was, toe het hulle goed geloop. Een van hulle het my nog een beetje moeilijkheid gegeven, maar ek het hom uitgesort. So op hierdie stadium hardloop hy met die coils en hy hardloop mooi. Oké, okay, ek gaan nou nie al die details van die engine ingaan nie. Ek het vir die engine, sy bearings was baie mooi geweest. Iemand het die bearings opgedoen gehad, ek weet nie wie nie. So ek het net die nieuwe welse ingesit, want die wels was baie gesluit geweest en ek het nieuwe valve guides ingesit, of laat insit althans, ek het nie die machinery om dit te doen nie. En ek het nieuwe valve seats ingesit, en ek het nieuwe ringe ingesit. Die pistons was nog goed geweest, hy het aluminium pistons gehad, en toe het ek ook hieronder, waar is die dingetje nou, het ek adjusting valve lifters ingesit. Wat nou die, as jy jou valves later stel, dan maak het natuurlijk die job baie makkelijker. Die enigste probleem is, dat as jy daar valve lifters ingesit het om te stel, maar jy nou elke keer die valve bo kry, as jy hom nou daar wil, want as jy hom nou stel, as hy moet nou onder, dan jy nou opdraai. Nou het ek het op my eie gedoen en op een of twee van die ander engines wat ek al gedoen het, ek snij net so 2 mm daar af, maak geen verskil nie, en dan kan jy hom stel as die valve toe is, jy weet, dan maak het net so veel makkelijker, dan hoef jy nie die engine so baie voor en toe en achter toe te draai nie. Wil enige iemand kommentaar lever daarop? Klink nie so nie, maar het werk goed. Die verstelbare lifters werk baie lekker, maar hulle is duur geworden. Ja, maar jy weet, Philip, ek meen met hierdie, vooral nou, ek wil nie weet wat het nou kost met die dollar wat 18 rand wat zo'n kost nie, weet. Dit is net ongelooflik duur. Oké, so binnengoed is nou mooi recht, en dan denk ek, waar is die goed om die nou, daar so. Daar kan jy nou al sien, die foto is nie baie mooi uitgekom nie, ongelukkig nie, maar daar is al die nieuwe valves, met die nieuwe valve springs en al die, nou kan jy mooi sien al die adjusters, jy kan hulle stel, sonder om jy die op en af te doen, en dit die ding net een piekie korter te gemaakt het. Dit werk nogal goed. En dan hier is nou die volgende ene, ek wil net die wees, waar is hy, daar kan jy nou sien, daar begin die ding nou aan mekaar kom, daar is nou die nieuwe, al die magneete, ek moes, daar was heel wat van die magneete wat ook nie lekker was nie, wat kraak in gehad het, maar ek het een lot magneete by Arthur gekry, en hier ingesit, en dan al hierdie, die crucial ding, jy weet, hierdie gap hier, so julle allemaal van weet, om hom nou gestel te kry, maar nou as gevolg van, wat ek nou nie weet nie, en ek het nou maar elke engine wat ek opmaak, kry ek diezelfde probleem, is die endplay by crankshaft te veel, en dan sukkel jy jou vrek om hierdie dinge so recht te kry, en jy weet, as jy nou nie nieuwe main bearing daarin gaan sit nie, dan hoe raak jy ontslaaf van die endplay, maar ek gaan nou nie op die detail van dit ingaan nie, maar ek het vir my een tool gemaakt, dan kan ek die main bearing, die achterste main bearing kan ek opbouw, en dan werk ek om net weer af, dat ek dan terugkom naar die 4 vel, wat jy nou hier, endplay wat jy toegelaat is, tussen 4 en 7, en dan is dit nou baie makkeliker om hierdie gap recht te kry, jy sien. Weet ek nie of jylle ander ons het ook so doen, maar wil ek nou net interessant is, al wil sê, dat op die flywheel, van hierdie specifieke flywheel, wou, terwijl hy nou die distributorstelsel wil insit, het hulle hiesel, hulle die flywheel teruggesit, maar hy het 4 sulke fan type van goeders gehad, om nou meer olie te verspreid, wat ek nogal gedink het, was nogal een oulike idee, maar nou, jy kan het nou nie insit, as jy hierdie goed in het nie. Maar wat ek toen nou gedoen het, met hierdie engine, en met die anders wat ek gedoen het, ek het op een video gesien in Amerika, hoe sit een ou, en ek het ongelukkig nie een video van dit gemaakt nie, maar hy sit een stelsel in, wat onder in die sump le, 2 pijpe onderlangs, en dan hier achter sit hy so'n soort van een koon, soos een, ek kan nou nie in die naam denk, maar in geval, as die engine nou draai,
trechter sy top, dan vang hy die olie, en dan hardloop hy nou met die 8 mm pyp, wat nou net daar so binnen in die samp sit, hardloop hy dan nou tot achter en gooi die olie daar op nummer 1 uit. So met andere woorde, as jy nou tegen 'n opdraande ry, dan kry jy nou die additionele 2 pype wat die olie hier so afvoer, en aan die andere kant jy nog die ander ene wat nou die olie hierbo optel, en aan die buitenkant die andere kant afvat, wat ook daar afgooi. So jou kanse om olie, om 'n bering te slaan op nummer 1, is baie geringer, want dis altyd die probleem, vir alles jy nou baie opdraande ry, dan kry die ding nie genoeg olie nie. Ok, gaan ons aan. Het jy enigszins gesukkel met die, toe jy die spasiering van jou magneto gedoen het, toe ek my engine ook oorgedoen het in magneto opgebouw het, ek gevind dat die magnetische se dikte, as ek het so kan uitdruk, het verskil. Ja. So, ek het hulle allemaal geweeg en hulle gemeet om te sorg dat hulle allemaal ewe dik is, want as jy met magnete beginne wat nie ewe dik is, dan sit die nachtmerrie, dan kry jy nooit die gap recht nie. Ja, ek het ook maar bietjie geveil en geskaaf aan hulle, om hulle recht te kry, maar aan die einde van die dag, Philip, ek het 'n voltmeter wat ek van Amerika gekoop het destijds, en hierdie magneto sit so, as hy nou lekker hard lê, maar sit hy so 28 volts uit. Ja, dis wat ek in die te doen, ja. Ja, nee, dan is hy recht. Nou, ok, hier het ek nou al die radkas aan mekaar gesit, jy kan sien, hy het nou die breer band achter vir die brieke, wat nou hengse verskil maak op jou briekkracht, jy weet. En, maar, ek skies toch, want hy het een baie goeie briekstelsel in vergelijking met my kar nou, voor ek hy ander ding met my kar ook gedoen het, om beter brieke te kry. En hy is nou al klaar omtrent aan mekaar, en dan gaan ons nou die volgende ding toe, dis nou Hawi weer ingekom het. Hy het nou in die tussentijd hierdie prachtige job gedoen, het hy chassis uit mekaar gemaakt, en die chassis was nogal in een baie goeie toestand, hoor. Ek het een prachtige verf en alles van my teruggebring, en ek kon toe nou begin aan mekaar sit aan die ding, en as hy, jy kan nou sien waar het ek al gevorder, en ongelukkig het ek nie foto's gehad van toe ek hierdie achterste goeders gedoen het nie, daar kan jy sien die lekker groot briekdrome wat hy het, en Hawi was nou self by gewees ook, dat het my lang gevat, want hierdie diff het allerhande snaakse goed binnen gehad, toe ek ons so baie nieuwe parte van Amerika af bestel, om daar in te sit, om hom nou te kry, maar hy rechtig sy speling en alles is very nice. En nou ja, dit is nou maar my workshop waar ek werk, vir die huis is wat die kar doen, brek altyd een bykie oor my vloer, en dan, maar ek is nou al twee foto's wat ek van die chassis het, dan gaan ek nou maar aan, verder, waar het ek nou vir het gemaakt? Sorry, ek het nog gauw, daar sê, ek het van, dankie. Nou die wiele, dit is al wiele wat ek gekry het, en daar in elk geval is een model eise wiele, en een paar bande gekry, maar dit was een nachtmerrie, want ons het glad nie rims gehad, hy het net die wiele wat op die kar was gehad, en ons het gesoek, en later, en desperaat, hy toe sê, het ek Hawi oortuig, na een paar bieren, dat hy met maar 30.000 spandeer, en die wiele, die splitrims invoer, en wrachtig, daar kan hulle ons nie help van Amerika met splitrims doen. Toe het ons nou maar aangegaan met die restauratie, en hier tegen die einde, die kar was al, jy sal nog sien, as ek nou hier klik, ek het hierdie goeders, het ek vir Philip gestuur, Philip Kuska en George, en hy het toef my die nieuwe wiele gemaakt, maar hierdie is 21 duim wiele, so die speek en goed is baie korter, maar hy het hulle as usual, baie, baie mooi gemaakt, daar kan jy nog sien van hulle, en ek het toen nou maar aangegaan, en alles aan mekaar gesit, om by die body uit te kom, en eers hier op die einde, jylle sal sien later, het ons rims by Philip Rosser gekry, wat toen die ding opgelost het, maar Hawi het toen in die tussentijd die bakwerk skoon gemaakt, en dit vir my gebring, en hier is nou side panel, dit is nou waar die sitplek is, daar kan jy hem sien, en hier is nou waar die bak achter is, nou, jy kan nou sien hoe die ons gewerk het, dit is nou rechtig nie baie mooi nie, sorry, wat ek nou weer fout gemaakt, daar, terug, jy kan sien hoe Rolf is het hier, maar nou hierdie hele ding
van hier achteraf, daar, hier was drie verschillende stukken platen in gewees, wat eindelijk nou één plaat moet wees, jy sien, en toet ons nou maar, gaan nou een video maak, ek het daai ding toe nou, van daai ou plaat het ek uitgesny, en toet ek nou maar besluit, en toe wil ek hom nou sandblaas, maar toe is ek nou bang dat met die sandblaasing gaat die ding uit mekaar uitblaas, want daar was geweldig baie roes gewees, toet ek nou maar... Ja, nou hier so, Harvey, hy is maar nie selle, maar hy is beter in die kant, hy het nie so baie gaten in die Ek het toen, ek was bang geweest dat die sandblasting gaan hierdie panele hier so seer maak, want hulle is nou al bykie dun geweest. Jy kan sien, ek het nou die plate hier afgesny, die lelike plate. Ons het jou beeld nou verloor. Nie my beeld verloor. Ja, sien nou niks, Harry. Ons sien net een grijs skerm. Sorry, ok, ek gaan nou met jou praat. Hoekom ek het self die sandblasting gedoen met die handgun, dat het my 2 dae gevat om die dings te doen, want ek was bang geweest as ek by die sandblaster ons gaan alles verwoes, jy weet, want hy blaas, het ons hy al so voorst, die sandblaster. Ok, so hier kom die video nou. Hou net een bykie aan, sorry, daar sien ek nou vir jou, Philip, sorry, hou net aan. Daar sien. Ja, nou hier so, Avi, hy is maar die selle, maar hy is beter hier die kant, hy het nie so baie gaten in, en hier so, een goeie sandblast, En dan kan die ou met hom hierdie kant ietsie doen, jy verstaan. Maar ek is gevrees dat aan die ander kant gaan dit nou bietjie van 'n groter probleem wees. So dan moet hom net weer draai, dat jy hom kan sien aan die ander kant. Ek kan nie, kom nou. Daar sê. Nou sal jy hom baie duidelik kan sien. En dan is binnen ook, jy sien haar binnenkant, is heel leid. Andrew, hy lyk maar rof, he. Maar ek gaat nou vir jou vraag wat jy denk. Dis die slechte kant, die. Dis die slechte kant, die ander kant is een bykie beter. Ek sê jy laat weet, geniet die rest van die dag, cheers. Ok, het jylle nou die ding gesien? Ja. Ok. Hey, kom nou nog hier, ek gaan nou maar al die video's eerst vir jou wees, dan sal ek maar weer verder praat, ek het nog 2 wat moet, of 3 wat moet, kom oor daar die selle onderwerp. All hope isn't lost, my boy. Kijk hier so, ek het nou hierdie kant gesandblast vanmiddag, en kijk nou net hoe grand lyk hy al. He? Baie mooi uitgekom, so dis nou die driver side hierdie, hy is eindelijk baie goed, die ander kant is iemand so slecht, as ek sal hom nou môre doen, en dan as dit nou klaar is, dan sal ek kan begin te met die plate werk, maar ek moet nou eerst die sandblasting klaarmaak, en dit is die belangrike ding, en verder lyk het nogal goed, cheers. Volgende ene. Avi, all hope isn't lost, my boy. Kijk, so, ek het nou hierdie kant gesandblast vanmiddag. Sorry, ons het net een bykie van een probleem hier, hou net een bykie vast. Kom wel in my gat nie. Avi. Hoe kom hy nou? Hier is ek nou bezig om een template te maak. Wat maak? Van vooraf tot hier achter waar hierdie snaakse bezigheid was. Alles in een plaat te maak en in te sit. Dit is nogal een tricky bezigheid, maar ons sal hem recht kry. En dan hier nie al die weld merke en goeders nie. En dan sal hy nou netjies lyk op en dan sal ek hom hier so hier waar die trap inkom, hier sal ek ook een plan maak, ek het hom klaar uitgewerk, om hierdie ding mooi af te rond, dat hy nou netjies lyk, soos een nieuwe ene. Cheers, dankie. Ok, ons gaan nou nog aan, daar is nou nog, en dink ek wat hier kom.
Daar is hy. Hallo Hawie. Gedag. Wat kom doen hy dit? Daar is hy. Okay. Ach, jy net een bykie laat kyk hoe gaat die kar van jou nou langs die kant lyk. Hy is nou nog nie heeltemal klaar nie, maar basically, hy moet nou net behoorlik vastgesit word. En daar is hy. Jy sal nie eintlik veel kan sien nie. Lig is nie so goed nie, maar in elk geval net om jou te wys. Cheers. Ek is dit nou klaar. Dan is nou terug, oké. Okay. Oké, ek gaan nou terug gaan na die foto's toe. Wat julle nou sal sien, oké, okay, hier kan jy nou kyk. Die plaat is nou, wat ek nou uitgehaal het, maar jy kan nou sien hoe het hulle hier te werke gegaan. Het is een absolute nachtmerrie gewees, maar kyk nou net hoe naar lyk het daar, ek het al die goeders het ek uitgesny, en kyk nou daar so, sien, kyk nou die welding, en dit is nou maar moeilik om dit mooi te doen, jy weet, maar ons het ook maar probeer, maar dit was nou nie heeltemal aanvaarbaar gewees nie, kyk hier so. So dit het nou bietjie baie werk gekos om al die goedertjies uitgesorteer te kry, maar het my baie lang gevat. En dan was daar nou, bijvoorbeeld hierdie was nou die een modderskerm, hy het nou nie so mooi uitgekom, het ons een bykie vroeger afgeneem, het, maar hierdie plaat wat hierin is, het hulle heeltemal een nieuwe plaat ingesit, maar jy nou kan sien, hy maak so een dip hier, en gaat hy oor daar, en dan maak hy daar weer een dip, ek het die hele ding uitgesny, en ek het een template gemaakt op die ander modderskerm, by die selle, om nou te kry, dat hy nou mooi oor een, mooi loop, daar kan jy nou sien, dis nou nadat ek hom nou reg gemaakt het. En hier moes ek ook daai stuk, moes ek later uitsnee en een nieuwe stuk insit, want ek kon hem net nie kry om te vat nie. Maar in die einde van die dag het hy alright uitgedraai, ek hoop nou net hy hou, jy weet, want jy weet mis my wat maak. Goed, nou hierdie is van die plate wat ek uit die kar uitgesnee, daar waar julle nou gesien het met die video, goed, ek het al die plate het ek uitgesnee, en ek het nieuwe plate gekoop, en hulle gebuig, en hulle daarin teruggesweis, jy weet waar die plaat nou, waar jy daarom kon sweis, daar was heel stikke gewees, wat ek die hele stuk moest vervang, want jy kon net nie maar daar goed werk nie, want jy weet die roes, jy weet ons ons roes, as jy hom nie vastmaak, dan kom jy daar los. Hierdie is die plaat, op die modderskerm wat ek uitgesny, dan kun jy sien, hoe dip het nie daar gemaakt, was twee stikke gewees, wat hulle daar ingesit het. Harry, ek dink wat miskien ook, wat jy vir die aanzoek kan laat weet, soos wat jy met my gepraat het, ja. Die feit is dat baie van die bakdele was vastgesweis aan die kar, het is al raam, nie een houtraam soos die vroeger modelle nie, en ja, baie van ja. Die bakdele was daaraan vastgesweis, wat het nog moeiliker gemaakt het. Ja, ja ek weet, ek het nou al vergeet weer daarvan, Philip, dank jy nie my herinner het, maar dit was een hengse probleme geweest, want basically hieronder, aan die onderkant van die kar, het was al die pad vastgesweis gewees, en dit moet nie so wees nie, want hy moet eindelijk net onderaan vastknip, dis wat hoe hy moet wees. Maar nou, obviously, die chassis was op die tydplek ook so vrot gewees, ons moest dit ook nog maar vervang, in orde om hom te kry, dat jy hom kan vastknip, klip. Ok, nou hierso maak ons nou al een bykie vordering. Ek het probeer, om so min as moontlik body filler op te sit. Ek het baie aangesit, maar ek het baie meer afgeskuur, maar jy kan nou sien, hier so die plaat, die plaat is nou daar gat, en dan is daar sy nou gelas, en dan gat hy hier om, en dan gaan hy so om tot daar. En dan, maar al hierdie binnenplate hier so, vooral aan die ander kant daar so, het ek alles vervang, want jy kon net nie met het werk nie. Maar dit het baie afskuur, en wat gevat, en die dam ding te kry, dat hy daarom aan die einde van die dag redelijk ordentlik lyk. Nou kun jy sien ook hier so, daar sê, het nogal nie sleg uitgekom, en ek het baie hard probeer om die plaat te red, daar weet een vreselike fancy gevang vir die naampie daar, die voort, en ek het hom baie mooi beskerm al die tyd. Hierdie ding hier so, moet ek vir eerlijk waar sê, ek het hom bykie mooier gemaakt later, ek het al hierdie skroewe goed uitgehaal, want hulle het nou, hulle het hulle ingesit om my ander contraption wat hulle ingehaad het, vast te hou, maar ek het dit toe nou uitgehaal, so dit het nou in die einde van die dag, het dit toe nou ook redelijk mooi uitgekom, maar ek het nou nie groot stukke daar vervang, en dan hier so,
was ook maar net een geval geweest van, je weet, afskier, rechtuit, top, om te keren gaan, en dan boer oor die top op, je weet, so dit, groot werk, groot werk. Oké, okay, dan gaan we nog, en daar kun je nou sien, dis die linkerkaste motorskerm, hy was nogal redelijk mooi geweest, weet ek nou, begin te prime en te keren gaan, daar is die rechter kan sien, dis nou nie een baie goeie foto, nie beerig. Wat ek toe gedoen het, ek het die kar begin aan mekaar sit, want ek like dit om, terwijl hy nog geprime is, aan mekaar te sit, om te kijken of alles pas. Want as jy eerst geverf het, dan maak jy 10 maal soveel werk vir jouself. Hierdie terloops is nou nog maar, dis maar een tool wat ek vir my gemaakt het, al lang al vir die ander karre op. Dan kan ek die kar rondskuif soos ek wil, want dit is nou baie moeilik geweest met die kar, met die mooie wiele wat ek nou nie wil beskadig nie, dat ek om nou enige plek kan skuif waar ek wil, want hulle loop in alle directions. Het ek nou al redelijk gevorder met die kar, en alles het nog al nie slecht gepas nie. Daar kan jy nou sien hoe baie beter lyk die ding nou al, is nou nie baie duidelik nie. Maar nog steeds op hierdie stadium het ek nog nie rims gehad nie, daar is split rims nie. En al wat leef en beef het gesoek vir rims, maar dit, ons kon nie goed nie kry nie. Ok, hier het ek nou al begin met die verwerk. Hawe wat toe nou die kar, die selwe kleer maak is myne, en ek kan sê, is welkom, as hulle doen, en maak die moeilike kleer om te verf, rooi, Philip, jy sal weet, is die bonnet, dit is nou een splinternieuwe bonnet wat ons ingevoer het van Amerika. En hy het omtrent so R8000 gekos, landed in vryheid, dis nou nog voor die ou, hoe dit so $13-14 was. En dan dis die deur, en dis die dashboard aan die binnen, aan die engine kant, en dan, hier kan jy nou al sien hoe kom hy aan, nou kan jy sien hoe mooi het hierdie goed uitgekom hiersel. Hy is nou net soos oorspronkelijk wat ek hier gedoen het om hierdie plate mooi te laat pas, ek het hulle vastgeklemp, soos ek hulle rooi warm gemaakt met die blauwe lamp. En wie kan die goeie trek daar goed in en vat die rechte shape nie, ek was heel verbaas gewees daarover. Nou ja, hier kan jy nou sien, hy kom nou nogal mooi aan. Daar is hy nou al op die chassis, en hy lyk glad nie sleg. En ek het nou op hierdie stadium het ek nou al klaar hierdie splash panels gedoen gehad, en die running boards, en die motorskerm, soos alles al geprime en recht. Hier kan jy nou bykie van die engine sien, kyk hoe mooi lyk die coil box nou al. Nou hierso, op hierdie stadium het ons toen nou die wiele gekry. Dankie aan Philip, ek het van tevore gesê, hy het toen nou vir my 4 van die rims in die handen gekry, of daar in sy kaste uitgekrap, en ek moes nou bykie werk aan hulle ook doen, en dit is nou nie makkelijk gegaan nie, maar anyway, in die einde van die dag het ek hulle gekry, hulle pas prachtig, en soos ek sê, ek het net 4 lugs gehad, of 8 lugs gehad, ek moes, ek weet nou, het is 4x4 is 16, he, en toe, Philip het gesê, hy het my weet die waar hulle is, en toe het ek een ouwe Johannesburg gekry, wat vir my die lugs gemaakt het, van die template wat hulle gehad het, hulle het een bykie dier uitgewerkt, en toe hulle nou klaar het en ingesit gehad het, waarachtig waar, die kry Philip die lugs. Ok. Jy laat my nou skuldig voel. Maar, wat ek nou so sê, jy het ons een engsel goeie prijs gegeef, die rims Philip, dit was for nothing. Hawe sal dat nou nie saamstem nie, maar in geval, nou is ons ander op die einde van ons video. Hierdie is nou before, net om julle te remind, hoe hy gelyk het, en dan gaan jy nou sien hoe lyk hy toe ons nou klaar is. Daar is hy. Nou kan jy sien, Philip, daar so was die dingetje nou. Kan jy nou kyk daar, gaan jy nou nou ander foto wees, daar waar ek om so, ek het een plaatje gemaakt, wat daar in pas, om die gap toe te maak, dat het nou bykie mooier lyk, jy weet. En daar is die upholstery, ek het nou ongelukkig nie een video daarvan gemaakt nie, ek het nou die, by Philip het ook die foto's gekry van hoe die upholstery moet lyk, ek het toe sommer een tannie gekry hier in die dorp, om ons nou maak, so dit baie netjes gedoen, en dan het ons die dakkie het HW ingevoer van Amerika af, en so hy is die oorspronkelijke dakkie, dit was nogal een tricky ding gewees, en hierso moet jy om ons nou aan die raamwerk moet jy om nou vastsit, en dan hieronder, en daar moes ek nou gaaikies boor, en ek het gelukkig by Teddy Herman, een ou Moral T, Moral Fordman, het ek van die klips gekry, hy het nou 4 van hulle aan, en die ander kant ook,
En dan moet jy nou, as jy die dakkie laat lê, dan moet jy eerst daai goed losmaak, anders dan skeer jy hulle af as hy nou gaat lê daar op sy dingetjie daar. Hierdie is nieuwe speelkies wat ek ingevoer het van Amerika, wat nou, en hier het ek soms so dingetjie op my draaibank gemaakt om so'n bietjie uit te bring, want anders kon jy nie lekker sien nie, want en dan het ek achter op die, net kyk of daar, hier is nou een ander fotokie van op, daar so het ek vir my, van die oorspronkelijk is, het ek gemaakt van die foto's af wat in die speersboek is, dat die ding nou mooi lekker toewerk, en daar kan jy nou mooi sien, Philip, hoe ek die ding gemaakt het, om daar in te pas, so dat die gap daar toe is. Ja, mens kon sien op die, een van die eerste foto's wat jy gewys het, kon mens sien, dit was een vierse plek kar gewees, lyk het my wat omskep is. En dis ook om die plaat een bietjie anders te lyk as wat myne is. Ek weet nie of dit was nie, Philip, want ek kan nie dink dat dit een vierse sitplek kar was, want as ek kyk na die achterkant van hierdie paneel hier so, jy weet die achterste paneel nou, ja. Daar in die ander goeders wat daar lyk, hierdie chassis gedeelte, dit is vir my gelyk na bakkie hoor, ek dink genuine is die bakkie hierdie, maar in geval, hoe dit ook al sê, dit is nou een bakkie, en dan, wat ek vir julle wou gesê het, is Harvey, kyk die batterij sit ons nou hieronder, waar is die demming, hy sit hier achter, in die bak, jy moet daar so'n plek opmaak, Harvey toch sê, hy wil nie daar heen, hy wil die batterij binnen onder die sitplek heen, nou wil ek net vir jou sê, dit is nou, ek gaan nou net een bietjie terug gaan so en toe, Nadia gaan net my heeltemaal voor en toe weer sit lief, ek wil net heeltemaal daar sit, dat ek net hier kom, dan wil ek net hier so, nee, is verkeerd, heel voor, ja, tot in die begin, ek wil net nie vir jou wees, waar hy die batterij wel gehad het, en dit in sigself was nogal een tricky job gewees, daar sy, nog een? Nee, ok, raak los maar, ek gaat verder self. Jy sien daar so, hier waar we die batterij gehad het. Nou, dit was nou een hengse job gewees, want as jy om hier, ek het recht gekry in die einde van die dag, maar jy moet nou hier, jy moet om jou hier inbou, met die battery holder wat saam met die kar kom, en dan moet jy nou oppas, want die propsaft loop mis nou hier so, en die stabilizer reservaars loop hier achter, en om die ding in te kry, is nogal een redelike nachtmerrie, ek het nou nie een foto van hom gevat nie, maar hy is daarin, en hy werk goed, en die sitplek is, ek moes hom laat sak, jy verstaan, anders vang hy aan die sitplek, en dan werk het mis nou ook nie, jy sien. Ok, nou wil ek net weer terug gaan hier so na, aan die heel ondertoe, na die, daar is die ene toeskies toch, ek moet my assistent, ek my net vinnig hier so wees maak, en nou het ek nou die twee foto's van Harvey's bakkie geneem, die before en after, maar toe het ek nou maar sommer, kyk, die bakkie het ons nou een sisterkie, wat ook een vrouheid is, en toe het ek nou maar besluit, ek gaan nou maar die sisterkie op die afneem, saam met hom, is ongelukkig, is die selle size, maar hulle lyk nie die selle size, maar net om die kleer te wees, en dan, het is die end, that's it, weet nie of hulle, baie dankie, Harry, dit is baie interessant, ok, dankie, Harry is hier nog daar, het jy al gehoor, nie nog niks, ek wil net vir julle sê, kyk die nummer, hy 11, NV11, dit is nou een nummer wat op hierdie kar was, maar daar was toe een oude, een van die mense wat die recht uit haare het nie, wat nou vreselijk graag die nummer wil, en ek gaan ons nou weg uit vryd, toet ek maar die nummer nou aan hom verkoop, ek sal nou nie sê vir wat nie, toet ek maar een ander nummer wat ek gehad het, die opgesit, en my HW's bakkie hardloop nou ook met die nummer, so moet nou nie te veel brek daar oor, tot hy hom gaan registreer, maar ek weet nie wanneer hy dit gaan doen. Maar that's it. Ok, Kobus, baie dankie. Harry, baie dankie. Jy moet nie weggaan, die dag is daar nog iemand wat iets wil vraag, maar baie dankie vir jou aanbieding en dis, ja, groot job gewees daai, om kan sien. Maar die kar is een baie grote job gewees, Kobus. Is dit? Die ene wat ek vir jou moet sê van Harvey, prachtig, hy het my nou nooit gepressurized nie, en hy het baie selde daar kom kyk wat aangaan, dis ook om ek om altyd een bietjie inlichting gevoer het, maar die dag toe ek die kar vir hom gee,
Ik wens je kon zijn gezicht gezien het. Hij was zo opgewonden wie hij was, dadelijk met hem rijden. Maar hij rijdt hem nou al. Hij rijdt hem nou al. Hij komt recht, je weet. Maar anyway, dank je. Ons gaat hem net oortuig om die volgende tour samen met ons te doen. Volgende absoluut, jaar. Hy moet geef hem nou kans om te oefenen, dan kan hij samen met ons gaan rijden. Ja. Nog iemand enige vraag daar vir Harry? Ja, Harry, ek dink dis 'n pyk job daai hoor. Ek moet sê, as jy mens kyk, ek het gedink toe ek my 26 tweede plek kar opgebou het, het ek baie werk gehad, maar dit was, ek dink die dele wat ek mee gewerk het, was nie heeltemal so sleg nie. En ek sal vir jou sê, die satisfaksie wat 'n ou daar uitkry om 'n kar uit so uit skrootheid op te bou en reg te maak, is eintlik onbeskryflik, jy weet. So, en ek moet sê, dit lyk na 'n baie mooi eindproduk daar. Dankie Philip, ja, geld kan nie daai plezier koop nie, weet. Ja, nee, dit is baie lekker. Dankie. En Harry, jy het nou al jou voertuie nou daar onder by jou. Wel, ek het net die twee, die A en die T, ek het die Dodge Lumos, moes maar nooit gedwong om my Dodge verkoop. Baie sê daar oor, maar one of those things in life, nee. Dis hy. Ja. Dan nog vraag vir Harry. Enige iemand? Okay. Ja, sê weer Henny. Ek sê dit was baie interessant, dit was baie nice. O, dankie. Dit was 'n nice job ou Harry, hoor. Dankie, ek hoop net ek het nie ander ouens afgeskrik nie, hoor. Ek kan seker kies moet optel, ek wens ek kon 'n video vir julle gewys het van die Dodge, hy was nog erger as die kar van Harry. Maar Harry, ek weet hoekom het jy nou gewag op hierdie aanbieding te doen, jy wil eers Kaap toe trek. Jy is te ver, dat as jy nie nog met sulke goed kan plan nie. Exactly, jy is baie slim, jy is een voortoot hulle verwoord het koos. Harry, ek het vir jou nog een vraag. Die swyswerk wat jy op die plaatmetaal gedoen het, wat het jy gebruik daar? Het jy acetylene gas of het jy een MIG of een TIG welder gebruik? Wat het jy gedoen? Ek het een MIG gebruik. O, okay. Acetylene, maar die acetylene laat waves kom, want hy word te warm. Jy vat een miek en jy raak om net, kolliekie, het vat ure, maar hy werk, want hy hoop nie die staal nie, dan moet jy maar afwerk na die tyd, ja, weet. Ja. En wat ek ook gedoen het, Philip, ek het die twee plate by mekaar gebring, en dan een plaat achter ingesit, eers, vastgemaak aan die deel wat reeds daar is, en dan line jy die annie in op, en dis helse trikkie besigheid, nie bestaan. Het is special toe gemaakt, dat ek hulle van buitenkant af aan mekaar kan knyp. En dan, en teenoor, ek het op een stadium met ek hulle gerivet aan mekaar. Ek het toe later die rivets uitgehaal, die staan en oorgewerk. Net dat hulle by mekaar kan kom leem, want anders is die probleem altyd om my achterste plaat, die binnenste plaat, stuif te kry aan die buitenkantste plaat. En al wat ek daar kon gedoen het, waar ek nie kon knyp nie, het ek om gerivet. En het werk goed. Ek hoop nou, ek gaan nie later en van tyd kraak nie, maar as Harvey my nie bel en dan weet ek het gaan goed. Een van die dinge wat gebeur, weet my, is moeilik. Oké. Dankie, Harry. Kobus. Goed, is daar nog enige iets? Ja, ook net van my kant af. Ek wil ook net vir Harry sê, baie, baie dankie. Dit is Spike en ek is bly. Hy is daarom nie hier weg voor hy aan my kar ook gewerk het nie. Maar ek wil sê, baie, baie dankie, Harry. En dit is 'n Spike job en ons gaan nog vir jou kom kuier daar onder ook, as ons moeilikheid hierdie kant kry. Ons mis jou klaar hier in Vryheid. Baie dankie. Dankie Cassie, dankie en lekker bly daar gehoor. Ja. Groete daar. Harry het nog gepraat van ander ouens wat fundies is, maar ek sê vir jou sê, hy het self om in 'n kort tydjie baie vinnig geleer hoe om in 'n Model T te werk. Ek het self ondervinding uit my kar ook onderhande gehad. Soos Cassie sê, hy het sy tee onderhande gehad en hy het sy eie tee opgebou en hy van Harvey, so. En ek meen, dis die, hoe lang terug het jy jou kar gekoop, Harry? Ek het jou kar begin 2014. Ja, in 'n kort tydjie. Maar hy het regtig, soos die Engelsman sou sê, effort ingesit. Ja. Te leer en om die werk oordentlik te doen. Nee, dankie daarvoor. Dankie Kobus.